Die roem van die Afrikaanse rolprintbedrijf het gisteravond in Kaapstad saamgetrek om erkenning te gee aan die bestes onder hulle. Acteurs en vervaardigers is beloon vir hulle werk in die kort en vollengte flieks. In die kortfliekafdeling was dit Versnel en Soldaat wat die beoordelaars die meeste beïndruk het. Het jy die circulation gedoen? Yep. Oh, check your IT specialist. En die winner is Versnel, Dian Buys. Dit is een ongelooflijke voorraag. Ek het regtig geen woorde nie. Ek het nie gedink toe ek begin het hiermee te gaan so uitdraai nie. So dit is ongelooflijk. Ek is baie dankbaar. Dit is nogal groot eer. Dit was een story wat baie na aan my was en een story wat baie na aan my gemeenskap was. Dit is een groot eer om daar die jare werk te kon sien uitgebeeld in een trofee. In die speelfilm kategorie is Vuil Wasgoed en Wonderlis bekroon. Maar Wesselinkie, gebaseer op die skrywer Anoushka von Meck se gelijknamige jeugroman, is as die beste rolprint aangewys. Ek weet nie wat om te sê nie, wat gaan aan, dit is 'n droom. Ek moet alles verwerk nog, verstaan, dit is regtig 'n groot skok, dit is, almal sê dit is 'n eer nie, maar hierdie is nou so 'n groot iets wat gebeur, ek weet nie wat om aan van te dink nie, ek kon nie glo toe dit afkondig nie, ek kon dit nie glo nie. Kinders meende die rolprente wat van jaar by die feest vertoon is van die hoogste gehalte. Hulle het ook organiseerders geloof vir die debatte wat die meer omstrede flieks uitgelok het. Waarvan ek hou van riskante onderwerpe is die vreesloosheid wat regisseurs het, vreesloosheid waarmee hulle dit aanpak, en ons moet daaroor praat. Ons moet natuurlik vermaak in die een kant, want jy moet geld maak. Maar aan die ander kant moet 'n mens in die land waar ons vandag in 2017 woon met sy probleme, moet jy daai probleme op so 'n manier aanpak en wys dat 'n gehoor nog steeds daarna kyk. Die organiseerders het reeds bevestig daar gaan 'n 8ste fees wees en die hoop is dat het volgende jaar selfs groter sal wees. Percival Young, Unis, Kaapstad.